Ek was bang vir ons ouwens. Dan toe hy die sang stuur, toe die sang vir ons stuur, toe sê hy, jy het nou vir my gestuur. So asof hy nou die duivel is, maar dalk was hy op die stadie. Hy was die ander. En Gian het nog nie die goed gehoor nie, nie. Net om vir julle te sê, Flippin' Amazing is, is die eerste wat hy hierdie goed hoor, so. Ok, kom maar. Is 3 uur in die ochtend, ek is alleen nie. Die prys van die langste nacht, was vir my te die. Buiten door die kouwe rond, en die binnenhoek, ek kyk na die kachel en, maar draai nie eers meer op. Die hand wil die rustpak, saap onder die kombers, hy kyk na buiten, hoekom is die son so ver. Die duivel dat jy platte laat, want die winterse stik op, hy bly in die boek, hy daar in die stede rond, want die voel my te op. Hy maak een kachel vier en gooi miskien vir slaver moek. Hy bly in die bloem van die nette, die kan nie die nette warm boek. Die prijs van die langste dag is vir my te bier. Buiten kwam die kouwe rook en die binnenhoek. Ek kyk na die kachel en na die eers meer op nie. Die hond leel op jou slaap,